Het jy al ooit gewonder hoekom sommige spanne uitblink terwyl ander sukkel? Die geheim lê dikwels in hoe hulle saamgestel word. Kom ons verken hoe projekvereistes bepaal spantoewysings, wat die regte mengsel van vaardighede en ervaring verseker. Spanne word toegewys op grond van projekvereistes, wat die regte mengsel van vaardighede en ervaring verseker. Projekbestuurders vestig duidelike rolle om aanspreeklikheid binne die span te bevorder. Gereelde projekvergaderings verbeter kommunikasie en belyning van doelwitte. Begrip van spankenmerke help om potensiële hindernisse vir effektiewe spanwerk te identifiseer en aan te spreek. Probleemoplossingstegnieke en dinkskrums word gebruik om samewerking en innovasie aan te moedig. Projekbestuurders ondersteun spanontwikkelingsfases, van vorming tot uitvoering, om samehangende spanne te skep. Ten slotte, effektiewe spantoewysing en ontwikkeling is noodsaaklik vir projeksukses. Projekbestuurders moet sterk kommunikasie, duidelike rolle en spanwerk kweek om projekdoelwitte te bereik. Dankie dat u by ons aangesluit het.